Goeiemôre aan elkeen. Good morning to one and all on this sad occasion. May God just grant you peace that surpasses all understanding. Mag hy jou vrede kom herstel. Amen. Om moed te verloor is nie maklik nie. Ek gaan vra daar waar ons sit. Ons lyk om so te sluit ons. Ons bare hemelse Vader. Here, dis in tye soos die, waar ons wil stil word. Want Here, U ken elke gebroke hart, elke stikkende hart. U ken die eensaamheid, U ken die verlange. Here, ons dankie. Maak nie saak wat ons deurmaak in hierdie lewe. Sien hy ons met soveel deernis. Want U is ons Aba Vader. U is die Alfa en die Omega, en U is die begin en U is die einde. Here, ek hoor net, wees stil en weet, ek is God. En ons dankie vir U vertroosting. En U alleen en deur die krag van die dierbare Heilige Gees kan ons vertroos in hierdie tyd. Wat ons kan herstel. Vader, dan wil ons dankie vir hierdie dierbare vrou. U skepping. En het elke haar op haar hoof geken. En Here, ek het gekyk na daai een foto wat so mooi was. So Vader, ons dankie vir haar lewe. Ons dankie vir die mooi herinneringe. En ons dankie vir die mooi nalatenskap wat sy agtergelaat het en die voorbeeld wat sy was. Here, ons dink in tye soos die, waar sal ons gaan van die teenwoordigheid? En soos wat ek gery het hier na toe, Vader, wou ek net stil word in U teenwoordigheid en gesmag na U teenwoordigheid daar waar dit stil is. En Here, daar waar die Heilige Gees met ons kan praat. So Vader, ons nooi U Heilige Gees. And we say, come Holy Spirit. Come in thy strength and thy power. Come in thy non-gentle way. Dieselfde Gees wat Jesus uit die graf opgewek het, wat binne ons leef. So Here, ons is so bevoorreg vir U Heilige Gees. Dan dank ons vir die woord, wat maak ons vry. Die woord maak ons vry. En die woord versterk ons. En soos wat ons meer en meer studeer, Here, begin ons U ken meer en meer. So Vader, ons dankie dat die woord sê,
U sal ons nooit verlaat of vergewe nie. U is met ons tot op die heel einde. So ons eer die heilige naam. Amen en amen. My geliefde, ons is hier vergader in liefdevolle herinneringe aan Christine Gagiano. Gebore die 6de Oktober 1944. Oorlede die 5de Julie 2026. Om ons laaste kom betoon, afskeid te neem en dan hierdie mooi dame se lewe te herdenk. Amen. Ek gaan vir julle die begrafnisbriefie lees. Dit het die almagtige God, die skepper van hemel en aarde, behaag om van ons weg te neem op die 5de Julie. Ons geliefde Christine Gagiano. In die ouderdom van 82 en 9 maande. So she got greater grace. Ons is dankbaar vir die jare wat die Here haar aan ons gegee het. En berus in die woorde, die Here is my herde. Niks sal my ontbreek nie. Sy sal altyd met liefde onthou word deur 'n mamma wat God se liefde in aksie was. Sy het altyd met haar hart gekyk en met haar oë gevoel. So she could see through you. Sy was die bank van haar kinders en geliefdes. Al die bekommernisse en seer kry kom inbetaal. Sy was die sement van 'n gesin by mekaar kon hou. Want hulle is die grond. Hulle hou die familie by mekaar. Haar liefde dier in leeftyd. Halleluja. Ek dink op baie oomblik toe die gees kom haal, die engel, het sy hierdie skrif by haar gehad. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade deur, sal ek geen onheil vrees nie. Want hoekom? Want Here, U is met my. Want sy het hom geken. En sy het hom geëer. En ek kan Psalm 91 gebruik as die skriflesing. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. En ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lente van daar sal ek hom verstadig en ek sal hom beheil laat sien. En dis beskerming. My geliefde, weet jy, die mense sing nie by begrafnisse nie. Toe hulle sing nie by begrafnisse nie, hoor. So, as jy kan sing, en kom ons sing hierdie liedjie, neem my lewe. Wees meer en meer, laat my hart gedurig juich, en vandaan waar ek vertrek. Neem my hand en maak besluit,
Dienstbaarheid, die goeie werk, neem my voor, te stoei alweer, met bereidheid tot die Heer. Neem my stem en laat my sing, aan die Heer hulde bring. Laat my mond die boodskap dra, al sal vind wat na U vra. Neem my goud en silwer Heer, niks nou my eie weer, al my kennis en verstaan, stel ek in U Vaderland. Maak my hart vir U tot grond, deur die Gees wat in my woon, rig my tot gevoel en daad, altyd na U wyse raad. Neem my lewe, laat ek leef, U gebruik wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig, en vandaan waar ek gedruig. Ek sê altyd, en ek dink ek doen dit by elke liewe begrafnis wat ek behartig, is om te sê, wat moet ek preek? En ek glo as prediker, daar's niks anders wat ek kan preek as bekerings. En al word hulle hoe woedend, al gooi hulle tantrums, ek het laasweek gehad. Maar die probleem van hierdie wêreld is, hulle is te lief vir die plesier van die wêreld. Toby, hulle is they love the things of the world too much. Dis hoekom sê hy, moenie vergelykvorm wees aan die dinge van die wêreld, maar die vernuwing van jou denke. Do not be conformed to the things of this world, but the renewal of your mind. En ek het van hierdie liedjie gehou. Neem my lewe. Want in hierdie tyd wil ek niks met hierdie wêreld uit te baie hê nie. Ek wil uitgaan en ek wil die evangelie preek. En ek wil dan sê, neem my lewe. Hy praat hier ook. Laat ons eintlik moet uitgaan. En ons moet die evangelie gaan verkondig aan die ganse wêreld. Want hierdie wêreld, hierdie land is verlore. Maar dan kom ons by die kerk en die prediker preek net die goeie dinge. Laat God jou gaan seën. Laat God jou gaan ryk maak. Laat jou deurbraak na, oh man. Maar hy kom nie uit, wat gaan my skei van die liefde van die Here? Hy kom nie uit, maar die ding wat my gaan skei, Toby, en wat gaan my skei? Sonde. En hulle preek nie meer oor die sonde nie, hulle preek net oor die goeie goed. Hulle wil net oor die goeie goed preek. They want to sugarcoat the gospel of Jesus Christ. Dan vergeet hulle, toe hy gegaan het na Golgotha, die prys wat hy betaal het. Die doringkroon, die spies deur die sy,
Die spyker is deur die hande en die voete. En hulle het hom gespot. Maar nog steeds het hy die prys betaal om te sê, dis volbring. The battle is over. The war has been won. En daar, op daai tyd, het hy die vyand verslaan. Hy het die vyand verslaan. Hoekom? Vir hierdie kosbare vraag. En vir my en vir jou. Is ek en jy gereed? Gister, toe sit ek langs my vrou, en die beskielik kom, die slegte tyding, hulle het nou net my kind opgeneem. Bloedklont in die long en die hart. En ek en Jacob en Marie praat, as jy na kyk, sal jy nie sê, sy siek nie. Maar vrou is sterk. Ons mans, hoor my, ek sê ons soos hy is oom. Baie keer is ons mans sissies. That's just it. Dis tyd vir die waarheid. Een Christus doen ek 'n swart diens, waar die man sy krisiekte, wat nie na homself gekyk, terwyl ek preek, tel ek op sy broer skoorpel. Want toe kom, hy wou gehad het, hy moes nog lewe. Hy was maar net 36. Maar die Here sê, ek klop aan jou hart se toe deur. Hy sê, as jy oopmaak, sal ek 'n feesmaal met jou hou. Maar ons wil nie daai deure oopmaak, want ons is te besig met die dinge van die wêreld. Ons is te besig om te hardloop na die plesier. Ons is te besig om te hardloop na die kroeg. Rugby, cricket, alles wat jy kry, is meer belangrik as die een wat die prys betaal het. Jesus Christus van Nasaret. Die Alpha, die Omega, die begin en die einde. Maar nee, ons is te besig. En al die goed, what is it gonna bring you? Pain and shame. Dit gaan jou nie saligheid bring nie. Dit gaan jou nie laat jy die koninkryk van God beerwe nie. Dit gaan jou weerhou van die waarheid. Want ek is te besig met die dinge van die wêreld. Ek het 'n ding gelees nou die 10 dinge wat jy sal weerhou van die koninkryk van God. Ek dink ek moet eendag daaroor preek. My geliefde, dit gaan die mense skud. Is ek gereed? En ek vra myself terwyl ek van Meyerton afry, praat ek met myself. Roy, jy het soveel dienste gedoen. Is jy gereed? Is jy gereed? Want ek en jy gaan nakend voor hom staan en rekenskap gee. We make choices in life and we don't understand. Not that we don't understand, we do understand. But to make that choice for the pleasures of the world and knowing that that choice has got a consequence. And it's either going to be my good and faithful servant, or it's going to be depart from me, for I do not know you. I never knew you, the Bible says. Lekker met hom gepraat nou die dag. Toby se Afrikaanse naam. Toby is Engelse naam. Then I don't know, am I speaking to Englishmen, of praat ek met 'n boer? My geliefde, hoor my vandag. God het jou lief. God wil jou nie deel met die plesier van hierdie wêreld nie. God wil, jy kan nie 2 gode dien nie. I cannot dance with the devil on a Friday night or Saturday night and then on a Sunday go to church and think it's okay. Ek dink eendag moet ek oor drank preek by begrafnis.
Want hulle verstaan nie daai ding, dit was nie wyn nie, dit was sap as jy die Grieks lees. Hulle het daai verskoning, daar is maar net een skrif wat van drank praat. My geliefde, ek wil vir jou sê, ek dink aan 83 skrifte wat van drank praat. Today God's talking to someone. Man, I feel it's only time story. En as evangelis sal ek nie stil bly nie, nooit. Dan is ek nog skaam, dan is dit nie my reg om hier te staan nie, want dan lieg ek. Bring ek nie die waarheid. Maar ons het die geleentheid deur 'n kosbare mens se lewe om tot bekering te kom. Om daai verhouding, daai intieme verhouding met hom te hê. Woensdag aand luister ek na die vrou waar ons uitreik, waar ons die armes in 3 riviere voed. She's fell in love with God. And you can see the way she worships. You can see what comes out. He's good and he's faithful. Dan sien jy die diepte. Ek sien haar een aand lê op die sement op haar aangesig en nog steeds roep sy naam aan. He still stays good and faithful. Maar weer het vandag, hy wil jou hê. Want hy wil jou koester. Hy wil al die seer dan nie wegvat. Come on, maybe it's time for me to prophesy. Hy dinge wat jou hinder vir jare, wat jy nie meer vrede gemaak het. Hy soek dit vir hom. Want hy wil dit herstel. Nie waar nie. I feel I'm getting prophetic here. Amen. En as niks in hierdie wêreld wat my meer plesier gee, is om hierdie evangelie te preek, maar die mens verstaan nie, as jy hom ken, as jy deur die lewe gegaan het en alles wat hulle gedoen het jy gedoen, maar daar kom 'n tyd in jou lewe waar jy val. En jy roep uit, wat kan jy doen? Jy kan maar net uitroep na 'n lewende God om te sê, Vader, as hy daar is, red my van die dinge van die wêreld, red my, want ek is my grootste vyand. I can't say I'm sorry, sir. I'm preaching under the anointing. Ek onthou daai dag toe ek uitskree, en weet jy wat, ek dink dit was 2 weke daarna, toe ek op die straat, toe preek ek, waar ek saam die dwelms gebruik het, waar ek saam gedrink het, waar ek saam beklei het, hier kom ek en die Here verander my, en hy vat my heel braaf toe, hy vat my na al die wilde plekke toe, en daar begin ek preek, nog nooit die Bybel gelees nie, en die Gees van die Here preek. It's time for the truth, John 8:32. Of gaan ons daai dag daar staan, en jy moet nou voor God staan, nou moet jy voor hom staan, en jy moet rekenskap gee. Dan moet jy rekenskap gee vir jou lewe. Ek dink die meerderheid gaan stil bly. Maar daai wat geleerd is, gaan sê, maar Here, Here, want hulle die woord geken, maar daai wat hom nie gedien het in waarheid en gees, gaan maar stil bly, want hy kan nie redeneer nie, om te sê, maar Here. En dis, Toby, weet jy, die ouens verstaan nie, wat maak dit die binnekant nie. Dan sê hulle, dan het hulle die vermetelheid, en ek praat met jou, het die vermetelheid om te sê, maar jy die dag bederf, hoekom het jy nou die evangelie kom preek op 'n dag waar ons my ma se lewe wou herdenk het, my geliefde, wat sou sy gesê het? Sy sou gesê het, preek die waarheid. Moenie lieg nie. Preek die waarheid. Vertel hulle wat reg en verkeerd is.
Want as jy God lief het, gaan jy nie skaam wees vir die evangelie nie. Amen. Ja, hy's 'n man hierso, jy dink diep. Jy dink baie diep. Ek sal nooit ophou hierdie evangelie preek. Nooit. Steven, ek wil nie op 'n bed lê wat siek is. Ek wil sterf soos die disippels gesterf het. Dis wat ek wil doen. I want to be productive. Next to someone that does not know Jesus Christ as their Lord and Savior. Dis wat ek wil doen. Amen. Hierdie vuur kom nie van Roy af nie. Hierdie vuur kom van die Heilige Gees af. Hy het my gedoop een aand. Ek het nie myself gedoop nie. Hy het my gedoop want by die hongerte gesien. Hy het gesien wat die vyand aan my gedoen het en hy het geweet dis tyd om terug te betaal en terug te vat wat die vyand by my gesteel het en by jou gesteel het. En dis hoekom word jy so. Ek kan nie sonder Christus lewe en ek kan nie sonder Christus sterwe. Hy is die weg en die waarheid en niemand kom tot die Vader behalwe deur Jesus Christus. Ek sê vir hulle, as jy daar kom en daar's 'n kus en daar's net blomme, dan kom daai ding, dit is die einde, daar is nie terugdraai nie om te sê maar Here, Here, dit is die einde, dit is die eerste dood, dan kom die tweede dood, waar hy vir jou dan sê, gaan weg, ek ken jou nie. En dis wat kan gebeur, want ek het daai besluite geneem, ek is lief vir die wêreld. Ek is lief vir die plesier. Maar ek het nie gedink aan die toekoms, want daar gaan 'n tyd kom en ek was nie gereed nie. Party sê, ek was so jonk. Ek het 'n preek te laat. Ek was so jonk. Ek het dit nie gesien kom nie. Ek verstaan hierdie ding. Maar Here, Here, U is 'n Here van God, U kan my nie help toe stuur nie. My geliefde, hy stuur jou nie help toe, jy stuur jouself. Want jy het die besluite geneem, nie hy nie. Amen. Because you've been saying the devil's been on your case for a while. Right. He's on my case. Now it's for him time to get off my case. Nou moet ek die waarheid preek. Om vir hom te sê, Jakobus 4:7, en vir hom te sê, jy is onder my voete. Ek is die kop en nie die stert nie, ek is bo en ek is nie onder nie. Wie vir my is, wie is hy? God. En niemand kan teen my wees. Tell the devil to get off your back and tell him who you are in Christ. I'm more than a conqueror. I can do all things through Christ Jesus that strengthens me. Man, skrif op skrif op skrif. Ons het net nie die tyd nie. Maar daar's ook 'n opgewondenheid. Weet jy wat sê die opgewondenheid? As jy weet hulle het 'n verhouding gehad. Maar as ek een kry en die persoon het nie 'n verhouding gehad nie, is daar 'n hartseer in my gees terwyl ek preek, dan weet ek, hierdie persoon gaan dit nie maak nie. En as een tot bekering kom, dan jubel en juig die engele. Maar wat maak hulle as hulle weet? Wat maak daai engel die dag? Lisa, as hy jou kom haal en hy weet jou lewe is nie reg nie. Gaan hy rejoice of gaan hy ween? Gaan hy rejoice of gaan hy ween? I came here this morning with a softness in my spirit, but God is changing it. Because I'm talking to someone and I can convince you. Maak seker. Hy sê ek is die opstanding en ek is die lewe. Hè? Al sterwe jy ook. Dan gaan hy verder om te sê, jy sal nooit ooit sterwe nie.
Dis sal nooit ooit sterf nie. Ek sê dis die dag van bekering. This is the day of salvation. John 3:16. Dis die dag. Wat anders moet die vrede kom, dan as ek hulle bel, and then if I said it to you, maybe I just felt I needed to preach the gospel. Dan vra ek hulle, wat soek jy? Soek jy Christelik? Soek jy semi-Christelik? Of soek jy geen geestelik? En die meerderheid van die tyd sê hulle vir my, geen geestelik. Dan dink ek vir myself, Vader, ek gaan nie skaam wees nie. Dan weet ek, Apop het na my gekyk. Dan sê ek vir hulle, nou gaan ek met jou met 'n ding los. I'm going to leave you with something that you need to go ponder on. You need to go ponder on it. You cannot live without Christ. And you cannot die without. Ek like dit vir medievale mense. En ek doen dit as prins. Of ek klap die kansel. Maar ek klap om hard. Laat die ondernemer kom kyk of hy gekraak is. Want ek wil deurbring. Want ek wil deurbring. Nie om show te. Want ek wil deurbring. Want ek praat met iemand. Because he's got a slumber spirit. He's thinking of something else. Ek sê vir baie keer. Jy kan nie waag om nie op te staan en uit te stap nie. Ek is besig om jou te frustreer. So kom staan jy nie op en gaan uit nie. But then at times, I know I need to get to somebody. Because somebody needs Jesus. Somebody needs Jesus. And that'll be my prerogative every time I preach the gospel. Is when I get there, I've come for a soul. Someone that doesn't know Him as their Lord and Savior. And I will never give up on it. So I'm not going to apologize, sir. Because then I'm a weakling. Then I'm not standing for the truth. But I've come to bring you Jesus crucified. Amen. En elke ding sal buig en bely, veral hy wat hardkoppig is, daai wat vol trots is, want hy weerstaan 'n trotse man. Hy sê hy weerstaan hom. That's the reason why I've come this morning. I've come for a soul. I've come to tell these youngsters, because the world is pulling in the youngsters met hulle plesier. Gaan kyk na ons jeug vandag. Het ons 'n jeug? Wat maak die vyand met hulle? Hy trek hulle in met drank, dwelms en seks. Dis wat hy doen. En hy vernietig hulle. Terwyl ek en jy terugsit en niks doen nie. Absolutely. Some of them can get mad. But I love it. That's when I get more fiery. Maar ek en jy besef nie hoe kort is die lewe. Ek soek vir maande vir 'n uurglas, maar dan kry ek hulle so. En ek soek 'n groot uurglas, dat ek hulle kan wys hoe goed gaan jou lewe. En daai uurglas stop nie. Die dag wanneer hy meer word, is die dag wanneer die Here vir jou sê, my goeie diens sleg. Then I feel I just want one of these big, but I want to smack it. I want to break it. Dat hulle kan besef. In 'n oogwink, jy kan nou die gesondste mens wees, maar in 'n oogwink is jou lewe verby. In 'n oogwink. Ons weet nooit wanneer dit ons laaste dag is. Die laaste, listen to me sir, mamma, ek is lief vir jou. Die laaste druk, sien jy môre.
Die laaste soen. Die laaste lag. Die laaste kuier. En ons dink môre gaan kom. Weet jy hoeveel mense het ek begrawe wat in hulle slaapdood is? Die enigste oomblik wat aan ons behoort is nou. En moenie wag vir die perfekte tyd om vir iemand te sê ek het jou lief. Of om oor iets te praat. Moenie vir die perfek doen dit nou. Hassig. Dis net soos nou wat die genade dele is besig om toe te gaan. En hy is besig om toe te gaan. Maar die wêreld besef dit nie. Hy is besig om toe te gaan. Dis wanneer God se Heilige Gees gaan onttrek van hierdie wêreld, dan gaan dit boos wees. Ons dink hy is nou boos, dan gaan hy boos wees. Jy moet altyd van jou hart uit praat. Neem die geleentheid, koester die mense waarvoor jy lief is. Vergewe gou. Dit het my jare gevat om dit reg te kry. Jare gevat om dit reg te kry, om te vergewe. Want toe besef ek, as ek nie kan vergewe my meester in my ook nie, bly die sonde op my. Waar sit ons probleme vandag? Vergifnis. Nie dink aan die dinge wat nie meer sal gaan. It's come, it's gone. Dis die liefde, die omgee en die herinneringe wat ons saam deel vandag. Al die mooi. My geliefde, dis die evangelie. Die tweede ding is familie. Jy sal hulle hoor, ek weier om te vergewe. Ek weier. Ek sal nie. Want is die eie ek. En hy moet sterf. When last do we tell our loved ones how much we love them? But not just with mouth, but with action. And with a contrite heart, met 'n rein hart, om te sê, Lisa, ek het jou lief. Al het hulle jou wat gedoen. Kom, sê ons mekaar dikwels uit ons harte, sommer uit die bloute. Sommer uit die bloute. Ek werk met 'n prediker in die Valdriehoek. Then I think, yeah, don't you get enough of your wife? Want alles is my liefie. You can see the love. You can see the respect. Die waardering kan jy by hom sien. En so moet ons leer om elke dag te sê, ek het jou lief. En ek gee om vir jou. Amen. Nou gaan ek jou vra, staan op. Gryp hier langs jou, druk hulle soen hulle of druk hulle. Sê ek is lief vir jou. Kom aan. Ja, hulle hoor nie hoor niks. Hoe is je broerie?
Nou weet jy is nie die laaste druk nie. Julle gaan seker partytjie hierna of ietsie eet of drink. Nie waar nie? Ja? By die huis na julle dit hê. Jy kan nou leer met die. Hartje? Nou het ek klaar gepreek. Dan kom ek by die mooi. Liewe ma, vandag staan ons hier met sware harte, maar ook met dankbaarheid vir die lewe wat jy geleef het en die liefde wat jy vrylik gegee het. And the example you were. Jy het ons lesse geleer wat ons altyd by ons sal bly. Hoe om sagmoedig te wees, hoe om aan te hou, maar ons wil hê jy moet weet hoe diep ons liefde vir jou was. En hoe diep leer. Dankie vir elke opoffering wat jy gemaak het. Jy het ons geleer om lief te hê. Ons dra jou waardes, jou wysheid. Jy is deel van wie ons is. Ons hoop maar, jy weet hoe diep jou lewens ons geraak het. Maar sterf nie eindig nie. Sy maak geleef in die plek daarvoor as 'n gedig. I was never ready to live without you, Mom. I thought you would stay a little longer, long enough to hear my heart again. But life took you without a warning and left me standing inside the pain. Now every quiet corner feels different, like your love just stepped away too soon. I search for you in silent moments, beneath the stars and beneath the moon. No one prepares you for this emptiness, for missing a mother in every breath. She loves. Some loves never truly leave your soul, even when separated by cruel death. If I could hold your hand once more, I'd never let the moment softly end. I wasn't ready to live without you, Mom, because a mother is a child's forever friend. The love between a mother and her children are forever. The bond between their hearts is unbreakable. And the connections between their souls are eternal. Wat was julle eerste plek, julle eerste woorde? En jou ma se moederskoot. That's where it all started. Amen. And that was God's plan.
hoor jou in my lag. Ek voel jou met trane. Ek hinker so na jou in my hart. Ek gaan die hulde bly behartig. Christine, she doesn't have a nickname, eh? Cookie. Cookie, ja. Cookie. Was 'n vrou met 'n sagte hart, 'n sterk geloof en 'n onvoorwaardelike liefde vir haar familie. Sy het in die Kaap grootgeword en was 'n besonder mooi vrou. Jy kan ons sien. Nie net in voorkoms nie, maar veral in haar gees en karakter. Sy het haar loopbaan as verpleegster by Karl Bremer Hospitaal begin, waar sy haar liefde vir mense uitgeleef het. That's a calling, that's not a job. Later het sy Toby met Toby getrou. En saam hulle 3 seuns groot, Frans, Jan en Toby. What's your brother's name? Frans, mag die Here vir jou vrede bring, hoor. Haar gesin was haar grootste trots en vreugde. Christine het diep seer in haar lewe beleef. In 1990 het sy haar geliefde man Toby in 'n motorongeluk verloor. In 2022 moes sy ook afskeid neem van haar middelseun Jan. Tog het sy nooit haar geloof verloor nie. That's what kept her together. Sy het altyd op die Here vertrou en haar krag in hom gevind. Haar kleinkinders Kyle en Frans was vir haar groot bron van vreugde. Ja, hulle was bederf. What did they say? We only knew they were so cute, we would have had them first. Sy het dikwels met trots van hulle gepraat en haar liefde vir haar kinders en kleinkinders was onmeetbaar. Sy sou enige iets vir hulle doen en het altyd die beste vir hulle begeer. Christine het die mooi dinge in die lewe waardeer. Sy het van blomme, mooi goed, musiek en veral country musiek gehou. Cheryl loved this song. Ken Millen was haar gunsteling kunstenaar. Hoekom het hy kyk? Sy het daarvan gehou om te dans, saam te lag en die eenvoudige vreugdes van die lewe te geniet. Haar liefde vir koffie was wel bekend. 'n Laat aand was koekies dikwels haar gunsteling bederf. Sy het ook 'n soete getand gehad. So she had a sweet tooth there. So do we. Ja? Kos maak was nie haar grootste passie nie, maar liefde wys mens op baie ander maniere. Sy het elke winter vir haar kinders slaapkousies gebrei om hulle warm te hou. Het jy dit gedra? Toe haar jongste seun Toby rugby gespeel het, het sy ure langs die rugbyveld deurgebring om hom aan te moedig. I think she used to scream, hey. You knew it was your mom. Sy het selfs spesiaal melkdrankies voorberei om hom energie vir sy oefeninge te gee. Dit was haar manier om haar liefde te wys. Christine het haar eie unieke manier van praat gehad. Sy het amper nooit gevloek nie. Wanneer sy gefrustreerd was, het sy eerder gesê, blikkies dorp. Of koek in my kranke. Imagine, as sy haar kinders
as haar kinders nie geluister het nie, het sy altyd gesê, hoor is verniet. Maar spyt kom te laat. Dit is woorde wat vandag nog vir haar familie bly, met haar familie bly. Een van haar mooiste eienskappe was dat sy altyd die goeie in mense raak gesien het. Sy het maklik met mense oor die weg gekom het almal met respek en liefde behandel. Haar deur was oop, haar hart nog meer. Man, that's good one, eh? I was preaching that one. Maar bo alles sal Christine onthou word vir haar diep geloof. Die Here was die middelpunt van haar lewe. Nou Christine het gepreek, nie Roy nie. Sy het elke dag vir haar kinders, kleinkinders en geliefdes gebid. Sy het gereeld Bybelverse neergeskryf en uitgedeel as bemoediging. Sy het geglo aan die krag van gebed, net dikwels haar saak voor die Here gebring, sodat sy vrede in haar hart gehad het. Haar gebede vir haar familie was eindeloos en opreg. As kinders kan ons vandag met dankbaarheid sê dat sy vir ons 'n wonderlike moeder was. Die waardes wat sy aan ons oorgedra het, die liefde waarmee sy ons grootgemaak het en die geloof wat sy voorgeleef het ons gevorm tot die mense wat ons vandag is. Ons is dankbaar vir haar voorbeeld en vir alles wat sy vir ons beteken het. It was all in that peace. Die Gees is reg. Ons is ook innig dankbaar dat sy nie gelei of swaar gekry het nie. Dit is 'n besonder genade wat die Here aan haar en aan ons as familie geskenk het. It's grace. Tot haar laaste dae is sy met liefde deur haar kinders en kleinkinders versorg. En daarvoor sal ons altyd dankbaar wees. Vandag neem ons afskeid met trane, maar ook met vrede. Ons weet dat sy sou veilig in die arms van haar hemelse Vader is, genees, volkome en tuis by haar man en seun. Wat het sy? 'n verheerlike liggaam. Amen, so sê die woord. Haar oneindige liefde sal altyd ons harte voorleef. Voordat ons oorgaan na die skyfie vertoning, gaan ek die geleentheid gun. Is daar iemand wat iets wil sê? Spyt kom te laat. En spyt is 'n bitter pil om te sluk. Ek moes iets gesê het, sê hulle na die tyd. Jy sal hoor as hulle begin drink en Amen. Ons gaan kyk na die skyfie vertoning, baie dankie Jacques-Marie. Mag hier jou dra deur die donkerste nag. Mag sy liefde jou omvou soos 'n warm somersdag. Wanneer storms teen jou woed, as jy nie meer kan staan, sal sy hand jou sag omring. Ja, hy sal vir jou vrede bring. O Heer, wees my lig, wees my krag. Elke asem wat ek neem, behoort aan U alleen. Mag die Here jou seën, mag hy jou bewaar. Mag die Here sy lig oor jou skyn. Mag hy jou genadig wees, mag hy jou vrede gee. Mag die Here jou vashou. As die pad voor jou lang draag, jou voete begin moeg. Wie die week het hy gedra? My ouer,
Ja. Ek gaan die dankie moet doen. Special thanks to all the staff and nurses that looked after my mom for the last few years in Trans 50 Whitfield. Is ek het gelyk om daar te sing. Ons het 'n nood vir nood, dan stry hulle met my, wat se liedjie, hulle kry net die vers, maar hulle dink is die naam. So many of them, my mom referred the nurses to me as her children, and she was very happy at Trans 50. Ook baie dankie aan my tannie Meisie, oom Elfie, my broer Frans, en die twee seuns wat van so ver af gekom het. Dankie vir julle bystand. Baie dankie. Baie dankie hoor. Pastor Roy, die mooi diens begelei het. Baie dankie Christa, Jacques Marie, wat vir my ma se geliefdes wat nie hier kon wees nie, moontlik gemaak het vir die livestreaming. Baie dankie Christa. Afvolg, baie dankie vir al die finale reëlings om my ma se herinneringe so mooi te laat gebeur en die goeie warmdiens van die personeel. Baie dankie. They simply the best. They are simply the best. Ask me. My vrou, baie dankie vir die pilaar wat jy is vir my en is al die liefde en die bystaan die deur die tyd. Die res van die geliefdes en die familie wat betrokke was, ook baie dankie. Maar God julle seën. I see you right with the abbreviations, ja. My geliefde, ons het tot die einde van die diens gekom. So ek gaan vra, kom ons staan, kom ons buig ons hoofde, sluit ons oë, soos wat ons laaste eer betoon aan moeder. Amen. Let's bow our heads, close your eyes. Christine, van stof is jy geskape, tot stof sal jy terugkeer. Rus en vrede. En Vader, soos wat ek nou optel, as ek nog net een dag nie kon gehad het, vra ek U om hierdie kosbare familie vas te hou in die holte van die hand, om hulle nader te trek, hulle trane af te vee en hulle gebroke harte te herstel in Christus wonderlike naam. Amen en amen. Mag die Here Christine se herinneringe seën, U sien en troos die wat treur. Die Here sal jou seën en hy sal jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan elkeen vrede gee. Amen. Hierdie is nie die einde nie. It's a beginning of everlasting life. Nou luister mooi vir my. Hy skryf in my pa se huis is baie wonings. Hy sê ek gaan 'n plek voorberei. As hy klaar is, we spoke about it. Dan kom ek jou haal, dat jy by my kan wees. Dis mos reunie. Maar as jy nie 'n verhouding het met jou Skepper, gaan daar nie 'n reunie wees nie. Sê vir die waarheid. So moet dit my motiveer om daai intieme verhouding te hê met my Skepper. As ek my moeder weer sien, as ek my ouma weer sien. Amen. Nie almal gaan hemel toe. Those that will call upon the name of Jesus en die wat sy wil doen. Amen.
So ek gaan 'n lied aansit. En julle moet julle self nou gaan geniet. Your name will live inside my heart forever. My prayers will always follow you. Lekker dag in die saal. Baie dankie hoor. Ek dankie. Your name still lives. Selfde woord gebruik. Elke middag. Tot ziens hoor. Ja, ek kan. Dankie hoor. Gesondheid. Ek mag julle hier baie aanspraak.